Tannie Letty, middag. Bella. Stie. Middag, Annabel. Ek het gewonder wanneer ek jou sou raadloop. Sy het groot geword in 'n klein dorpie en het so af ontvlugting gesoek om sekere redes uit die klein dorpie uit na die stad toe. En nou is die teenoorgestelde besig om te gebeur. So nou soek sy weer ontvlugting uit die stad uit terug na 'n klein dorpie toe. Maar soos wat dinge in die lewe nou maar is, wag al die dinge waarvan sy probeer ontsnap het uit die klein dorpie net daar vir haar wanneer sy terugkom en word sy weer so al van voor af met al hierdie dinge gekonfronteer. So my karakter het in Kanada gaan werk as 'n dokter. En omtrent so 17 jaar later is sy pa oorlede en toe het hy besluit om terug te kom na die dorpie Manaarsdrift waar sy pa gepraktiseer het. So hy kom terug na die dorpie om sy pa se praktyk oor te neem, maar dis groter as dit. Hy kom terug om swaaf te besluit wat hy met die res van sy lewe wil doen en wie hy is en wat hy dink die lewe oor gaan. Wil jy lift hê? So om die draai. So? Kom. Ons het die ongelooflike voorreg gehad om saam te speel in Fynskrif wat so lekker was, want dit is altyd regtig goed as jy saam met iemand werk wat jy ken, want dan voel mense al reeds gemaklik saam en mense kan al klaar so half mense het swaalf al klaar is swaalf 'n idee van saamwerk wat dinge net vir alles mense op 'n stel werk wat dinge nogal vinnig gebeur, dit maak dinge net 'n bietjie eenvoudiger. Wel in die reeks in Dwaalster is ons nie getroud nie. Ons het jare terug op skool 'n case gehad en dan begin die storie waar ons mekaar so weer half ontmoet en weer so half op 'n journey gaan. So hulle verhouding in Dwaalster, dit is amper 'n baie traumatiese liefde wat hulle het. En hulle probeer so half uitfigure, jy weet, hoe hulle dit gaan maak werk en wie is hulle in hierdie verhouding. Waar in Fynskrif is die verhouding baie professioneel. Maar dit is baie liefde. Hulle is 'n baie well-functioning couple. Hulle het swaar van mature, 'n volwasse liefde vir mekaar. Waar in Dwaalster is dit amper daai tienerliefde kom terug as volwassenes. Ek dink dit is wat so lekker is van die liefde in Dwaalster is dit is glad nie swart en wit nie en dit is glad nie die proverbial sprookjesverhaal nie. Dit is baie meer kompleks en gecompliseerd as dit.